Goed, so in ons stoor bou ons is alles word uit staal uitgebou. Met die gevolg ons hooflyne is skaap en beesprodukte wat ons bou en onder dit is elkeen het ons nog hulle items. Onder andere het ons hierso 'n baie maklike en 'n praktiese hekkie wat jy binne in jou drukgang kan sit. Jou diere kom in, as jou dier ingekom het, kan jy weer jou hekkie net laat sak. Is lekker veilig vir jou diere. Jy kan dit van weerskante van jou drukgang af beheer wat baie lekker is. En dan uit die aard van die saak aan die voorkant, selfde storie. Ons het 'n sorteerhek wat ook 'n oop en toeval hek het wat weer eens baie lekker prakties werk, sag op 'n mens se hand en ook sag op jou dier. So die dag as jy wil sorteer, is 'n twee-rigting sorteerhek. Ja, het jy maar jou pyp wat jy basies gebruik om jou diere na die linkerkant toe uit te sorteer of dan nou ook dan nou hierdie kant na die regterkant toe uit te sorteer. So ja, met die gevolg is maar skaapprodukte. Ons het aansienlik meer en nog ander skaapprodukte wat ons ook bou in die stoor, naamlik ons laaibanke, ons mobiele stelsels, mobiele krale en dan ja, voerbakke, weegkratte en dis basies dit. Alright, goed, daar het julle dit. Dis ons produkte wat ons het basies wat ons in Kingsdale Namibië se werkswinkel vervaardig. Dit is ons skaaplyne van ons voerbakke, hekke, laaibanke, ons beeslyn wat ons weer Nexcare, beeshekke, ook laaibanke en weegkratte, lyfklampe bou en ons verkoop ook ons eie skale dan nou wat ons inbring van Suid-Afrika af. En ja, hierso het jy ons skaapweegkrat en ons skryfwa. Baie dankie vir julle tyd. Ons waardeer dit ongelooflik baie en indien daar enige navrae is, is julle baie welkom om vir ons te kontak by 0816521940. Dis JP de Klerk, ek is die eienaar van Kingsdale Namibië. En ja, weer eens baie dankie vir Agri Monitor. Ons waardeer julle tyd en julle moeite.